Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Maandag 11 Mei, wanneer gebed onbeantwoord voorkom. Miskien bid jy al lank, selfs al jare oor iets, maar dit voel net asof die Here jou nie hoor nie. Die Bybel sê immers in Matteus 7 vers 7, vra en vir julle sal gegee word, en in 1 Johannes 5 vers 14, as ons enige iets volgens sy wil vra. Hoe verstaan jy hierdie Bybelbeloftes oor gebed? Hanna is 'n voorbeeld van 'n toegewyde, gelowige Bybelfiguur wat oor iets spesifieks gebid het. Ons lees 1 Samuel 1 vers 10 tot 17. En bitter bedroef het sy tot die Here gebid en bitterlik geween, en sy het 'n gelofte gedoen en gesê: Here van die leerskare, as U waarlik die ellende van U diensmaagd aansien en aan my dink en U diensmaagd nie vergeet nie, maar U diensmaagd 'n manlike kind skenk, dan sal ek hom aan die Here gee al die dae van sy lewe, en geen skeermes sal op sy hoof kom nie. En toe sy lank gebid het voor die aangesig van die Here, en Eli op haar mond ag gee, want Hanna het dit in haar hart gespreek, net haar lippe het geroer, maar haar stem kon nie gehoor word nie, het Eli gedink dat sy dronk was. En Eli sê vir haar: hoe lank wil jy jou soos 'n dronk mens gedra? Sit jou wyn van jou af weg. Maar Hanna antwoord en sê: Nee, my Heer, ek is 'n vrou beswaard in my gemoed. Wyn of sterk drank het ek nie gedrink nie, maar ek het my siel voor die aangesig van die Here uitgestort. Hou tog nie U dienares vir 'n deugniet nie, want vanweë my baie sorge en verdriet het ek tot nou toe gespreek. En Eli antwoord en sê: Gaan in vrede en mag die God van Israel jou bede gee wat jy van hom gebid het. 1 Samuel 1 vers 10 tot 17. Aanvanklik lyk dit asof die Here nie haar gebede verhoor nie. Tog hou sy aan om te bid. Uiteindelik antwoord die Here haar op die regte tyd en soos hy dit beskik het. Soms verdiep hierdie wagtydperk ons wandel met God, omdat ons al gaande leer om al meer en meer op hom te vertrou. Psalm 62 vers 9 sê: Vertrou te alle tye op hom, o volk, stort julle hart voor hom uit. God is vir ons 'n skuilplek. Psalm 62 vers 9. Vertrou. Vertrou ons hom werklik, dat hy weet wat vir ons die beste is, selfs wanneer ons gebede nie dadelik verhoor word nie. Vertrou ons dat hy uiteindelik in sy volmaakte tyd en manier wel ons gebede sal beantwoord? Soms word ons gebede nie so vinnig verhoor of op die wyse verhoor as wat ons gehoop het nie. Watter raad het die Bybel vir ons in die verband? Punt nommer 1. Soek na die wil van God, nie jou eie nie. Matteus 6 vers 10 lees: Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. 1 Johannes 5 vers 14 en 15 lees: En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ons ook al vra, ons die bedes verkry wat ons van hom gevra het. Punt nommer 2. Let op die ware beweegredes vir jou versoek. Spreuke 16 vers 2 lees: Al die weë van 'n man is suiwer in sy oë, maar die Here toets die geeste. Jakobus 4 vers 3 lees: Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welliste deur te bring. Punt nommer 3. Vra jouself af of jy moontlik 'n troetelsonde het. Psalm 66 vers 18 lees: As ek ongeregtigheid bedoel het in my hart, sou die Here nie gehoor het nie. 1 Petrus 3 vers 12 lees: Want die oë van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebed,
maar die aangesig van die Here is teen die kwaaddoeners. Spreuke 15 vers 29 lees, die Here is ver van die goddelose, maar die gebed van die regverdiges hoor hy. Punt nommer 4. Bly beide in die Here en sy woord. Johannes 15 vers 7 lees, as julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Punt nommer 5. Glo wanneer jy bid. Hebreërs 11 vers 6 lees, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Jakobus 1 vers 6 lees, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. Markus 11 vers 24 lees, daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Matteus 21 vers 22 lees, en alles wat julle in die gebed vra, sal julle ontvang as julle glo. Punt nommer 6. Kyk wat in jou hart aangaan. Is jy hoogmoedig of nederig? Jakobus 4 vers 6 sê vir ons, maar hy gee groter genade, daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. 1 Petrus 5 vers 6 sê vir ons, verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Punt nommer 7. Volhard in gebed. 1 Tessalonisense 5 vers 17 en 18 sê vir ons, bid sonder ophou, wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Punt nommer 8. Vergewe ander. Markus 11 vers 25 en 26 lees, en wanneer julle staan en bid, vergeef as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader wat in die hemele is, ook julle heel oortredinge mag vergewe. Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemele is, ook julle oortredinge nie vergewe nie. Punt nommer 9. Uiteindelik sien God die groter prentjie en weet derhalwe wat die beste vir ons is. Romeine 8 vers 28 lees, en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Efesiërs 3 vers 20 lees, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Jeremia 29 vers 11 tot 13 lees, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Soms is sy antwoord bloot die wat Paulus ook ontvang het, in 2 Korintiërs 12 vers 9, wat lees, my genade is vir jou genoeg. 'n Sleutelfeit wat bepaal hoe ons op oënskynlik onverhoorde gebede reageer, is die beeld of prentjie wat ons van God het. As ons byvoorbeeld die Here as afsydig en apaties beskou, verslap die vriendskapsband wat ons met hom het. In sulke tye moet ons na bewyse van sy liefde en sorgsaamheid vir ons in die Bybel soek, met die bede dat ons verwronge beeld van God herstel mag word.